Geliefdes, baie baie welkom by ons uitsending vandag. Dis lekker om vir 'n oomblik saam met jou te kuier en dit is 'n voorreg om so te vergader rondom God se woord. So mag jy ook vir 'n oomblik rustig raak en mag jy hoop vind in dit wat vir die volgende paar minute hier gaan gebeur. Kom ons bid saam. Here, dis vir ons 'n voorreg om te kan stil raak na 'n week vol dinge. Na 'n week waarin ons klomp dinge beleef het, maar 'n week waar U ook was. En dankie Here dat ons vandag op die dag wat U opgestaan het, ook as gelowiges kan sê, ons wil graag stil staan en hoor wat U vir ons wil sê. Dankie dat U 'n God is wat met ons praat. Dankie dat U 'n God is wat U self elke dag aan ons openbaar. Here, mag ons ook vandag, wanneer ons vir 'n oomblik stil raak, hoor wat U vir ons wil sê. Ons weet, Here, dat dit 'n voorreg is. Ons weet dat dit 'n voorreg is om te kan sê, ons behoort aan U. En ons weet dit verseker. Here, mag U in hierdie oomblik praat en mag ons luister. In Jesus se naam. Amen. Ek nooi jou uit om saam met my jou Bybel oop te maak by Lukas 5. Ons gaan 'n paar verse lees uit Lukas 5. Ek lees uit die 2020 vertaling. As jy enige ander vertaling het, maak hom gerus oop en kyk en vergelyk saam met my. Maar kom ons lees 'n interessante teks in Lukas 5 van vers 1 tot by vers 11. Op 'n dag toe Jesus langs die meer van Genesaret staan, en die skare hom verdring om die woord van God te hoor, sien hy twee bote langs die meer lê. Die visserman het al uitgeklim en was besig om hulle nette uit te spoel. Jesus het in een van die bote geklim, die een wat aan Simon behoort,
en hom gevra om 'n klein eentjie van die land af weg te roei. Hy het gaan sit en die skare van die skuit af onderrig. Toe Jesus klaar gepraat het, sê hy vir Simon, gaan uit na die diep water en laat sak julle nette daar om vis te vang. Meester, antwoord Simon, ons het die hele nag deur gespoeg en niks gevang nie, maar op u bevel sal ek die nette weer laat sak. En toe hulle dit doen, het hulle soveel vis gevang, dat die nette wou skeer. Hulle het vir die makkers in die ander boot beduie om hulle te kom help. Toe hulle daar aankom, het hulle albei bote so vol gemaak, dat het begin sink het. Toe Simon Petrus dit sien, val hy voor die knie van Jesus neer en sê, gaan weg van my Here, want ek is 'n sondige mens. Verwondering het hom en almal saam met hom aangegryp oor die groot klomp vis wat hulle gevang het. Jakobus en Johannes, Zebedeus se seuns, wat saam met Simon gewerk het, was net so verbaas. Jesus het egter vir Simon gesê, moenie bang wees nie, van nou af sal jy mense vang. Nadat hulle die bote op die strand getrek het, het hulle alles gelos en hom gevolg. Vriende, ek was al bevoorreg genoeg om op 'n stadium te kamp by die Malawi Meer. En een van die lekkerste dinge om daar te doen is om vroeg in die oggend op te staan en op die strand te gaan sit en die sonsopkoms te kyk. So te kyk na hoe die son opkom oor die water. En wat dan gebeur is, as die son so opkom oor die water, sien mens ook die vissermanne wat in die nag op die meer was, wat besig was om vis te vang, terugkeer land toe, om dan die vis wat hulle gevang het, te verkoop. En dit is so 'n mooi prentjie met die son wat opkom en die bootjies wat so oor die water dryf, dat mens baie keer verlore raak net in daai prentjie. Maar ongelukkig is die mooi prentjie wat ons sien van die kant af ook 'n prentjie vir die vissermanne van worsteling en van tyd weg van die familie. Hulle wat deur die nag vis vang, moet hulle bes doen om iets te vang sodat hulle dit kan verkoop en sodat hulle kos op die tafel kan sit. En ongelukkig wanneer hulle dan in die dag by die huis kom, moet hulle vroue 10-1 werk. En hulle kinders moet skool toe gaan. En daarom besef mens dan, dat die tyd wat hulle saam met hulle families het, ook baie beperk is. Nou, so iets was ook waar vir Petrus, in die teks waarin ons vandag stilstaan. In die teks lees ons dat Petrus die hele nag deur gespoeg het en niks gevang het nie. So hy was 'n visserman wat in die nag moes uitgaan, weg van sy familie af, en wat sy bes moes doen om kos op die tafel te sit. Kom ons verstaan net vir 'n oomblik iets van hoe die vissersbedryf op daai stadium in die geskiedenis gewerk het. Die vissermanne wat vis gevang het hier by die see van Galilea of die meer van Genesaret, het almal vir iemand anders gevang, vir 'n baas gevang. So hulle moes vang vir iemand en dit wat hulle elke dag of nag gevang het, moes dan eerstens, 'n deel daarvan moes gegee word vir die regering, selfs 40% wat gevang is, moes gegee word vir die regering. Tweedens is die res dan na hulle base toe. Nou, die base het dan ook 'n middelman gehad wat gewerk het tussen hulle en die vissers. So, die middelmanne moes ook dan 'n deel kry. Daarna moes die vissermanne ook nog belasting betaal vir die Romeine. En eers daarna kon hulle self 'n klein bietjie van die vis wat dan oor is, vir hulle self hou. Sien ons hoe onregverdig die stelsel eintlik was in daai tyd. En is in daai tyd wat Petrus een van hierdie vissermanne is, wat deur die nag deur swoeg om 'n paar vis te vang, en dan wat dan op hierdie spesifieke aand niks gevang het nie. Petrus was 10-1 moedeloos. Petrus het 10-10 in geworstel met, hoekom vang ek niks nie? Petrus was seker al raad op, hy saam met die ander manne, en het seker vir mekaar gesê, vanaand probeer ons maar weer. Dink vir 'n oomblik by jouself, hoe moedeloos sou jy gewees het,
as jy die hele aand deur probeer vang het. Die son kom op en jy kan niks na die kant toe bring nie. Maar vriende, juist daar in Petrus se moedeloosheid gebeur dan hierdie wonderlike ding. En Jesus kies om in Petrus se boot in te klim. En hy leer die skare en daarna sê hy vir Petrus, kom ons gaan 'n bietjie dieper in. En kom ons gooi weer die nette uit, sodat jy kan vang. Wat sien ons in die eerste plek hier? Ons sien dat Jesus vir Petrus ontmoet, daar waar Petrus elke dag en nag is. Petrus was nie op pad ergens heen, of hy moes eers na 'n sekere plek toe gaan, voor hy vir Jesus ontmoet het nie, nee. Jesus ontmoet vir Petrus daar waar hy is. Ons lees vroeger in Lukas, dat hulle al ontmoet het, en dat al wonderlike dinge gebeur het, gaan lees gerus in Lukas 4, maar hier ontmoet Jesus vir Petrus daar waar hy is. En wat gebeur dan? Wanneer Petrus die nette uitgooi, vang hulle soveel vis, dat die nette wil skeer, en dat die bote sink. Wat is belangrik vir ons om raak te sien op hierdie punt? Ons sien dat Jesus en die Koninkryk van God die teenoorgestelde is as die Koninkryk van die wêreld. Onthou, die regering vat 40%, dan is daar nog ander ouens wat ook 'n deel kry van die vis, en dan 'n stukkie wat oorbly kry die vissermanne self. Wat wys Jesus? In die Koninkryk van God is daar juis vir die mense vir wie die wêreld nie saak maak nie, genoeg om te eet in hierdie geval, maar dit raak ook dan 'n simbool van die oorvloed van God se genade wat hy vir mense wil gee. En Petrus beleef dit dan eerstens. Hy weet hoe werk die wêreld, hy weet hoe werk die regering wat net vat en vat en vat. En nou beleef hy die Koninkryk van God waar Jesus net gee en gee en gee. Hoe reageer Petrus dan wanneer hierdie wonderwerk plaasvind? Sy eerste reaksie is hy val voor die voete van Jesus neer en hy sê, Here, gaan van my weg, want ek is 'n sondige mens. Kom ons verstaan ook iets van sonde en hoe die mense sonde bekyk het in daai tyd. Ja, sonde het beteken dat jy iets gedoen het wat jy nie moet doen nie, maar aan die ander kant het sonde ook beteken dat jy op 'n plek was waar jy nie moes wees nie. Petrus as 'n visserman aan die onderkant, aan die onderste klas van die samelewing, het goed geweet waar hy mag en waar hy nie mag wees nie. En wanneer hy dan besef, hy is nou in die teenwoordigheid van die Here, dan dink hy, ek kan tog nie hier wees nie. Ek is nie welkom by Jesus nie. Want hy is die Here en ek is 'n sondaar. Maar hoe antwoord Jesus dan? Hy sê, moenie bang wees nie. Vriende, hier sien ons nog 'n pragtige ding in terme van die Koninkryk van God. Jesus ontmoet nie net vir Petrus daar waar hy is nie, maar hy sê ook vir hom, jy is welkom in die Koninkryk van God. Jy hoef nie eers iets te bereik voor jy welkom is nie. Jy is welkom, net soos jy is. En daarna verander Petrus se lewe heeltemal. Daarna sien ons dat Jesus vir hom dan hierdie opdrag gee om uit te gaan. En wat mooi is, is dat hierdie teks op 'n manier echo wat in Jesaja in die Ou Testament gebeur, in Jesaja 6 met Jesaja se roepingsverhaal, waar God ook homself openbaar aan Jesaja en Jesaja wat dan absoluut angsbevange is en sê, Here, ek kan tog nie hier wees nie. En God wat dan sê, moenie bang wees nie, ek wil hê jy moet uitgaan in die wêreld in. En dit gebeur presies dieselfde met Petrus. Petrus aanskou die heerlikheid van God, hy sien iets van die Koninkryk van God. En sy eerste reaksie is, maar ek kan tog nie hier wees nie. En dan sê Jesus, nee, jy is welkom. En ek het 'n plan en 'n doel met jou lewe. Vriende, toe Petrus snap waaroor die Koninkryk van God gaan, toe is daar 'n verandering wat plaasvind in hom, sodat hy vir ander mense daar kan wees. Wanneer ons besef waaroor die Koninkryk van God gaan, dat dit gaan oor oorvloed vir mense, dat dit gaan oor 'n God wat ons so lief het,
dat hy ons op sekere maniere hanteer, anders as die wêreld, dan vind daar 'n verandering in ons plaas, sodat ons vir ander mense ook daar kan wees en hierdie nuus ook met hulle kan deel. Wat was die opdrag vir Petrus? Jesus sê, van nou af sal jy mense vang. En wat so mooi is, is dat die Griekse woord hier beteken dat hy eintlik mense lewendig gaan vang. Nou is dit nie mooi nie, want gewoonlik as jy mos 'n vis vang en hy is uit die water uit, dan sterf die vis. Maar wat sê Jesus, jy gaan mense lewendig vang. Met ander woorde, wanneer jy mense vang, dan gaan jy die lewe met hulle deel. En wat is hierdie lewe? Hierdie lewe is 'n lewe in die koninkryk van God, anders as die wêreld. Vriende, hierdie is ook 'n uitnodiging vir ons, waar ons in die wêreld ingestuur word om die lewe met mense te deel. Nie die lewe wat ons self kan opmaak of self kan skep nie, nee, maar die lewe wat daar is in die koninkryk van God. Kom ons sien in hierdie teks raak, dat die koninkryk van God anders is as die van die wêreld. Dat die koninkryk van God 'n plek is, waar daar genoeg is vir almal, waar die genade in oorvloed is, en waar God wil hê ons moet kom, net soos ons is. Wanneer ons verstaan waaroor die koninkryk van God gaan, dan verander God ons. Ons begin anders dink oor hom, ons begin anders dink oor onsself, en ons begin anders dink oor die mense rondom ons. En dan kan ons juist daar wees vir ander mense. Ons sien by Petrus, hy het verander. En dit kan ook waar wees vir ons. God ontmoet ons net daar waar ons is. Wanneer hy homself aan ons openbaar, dan gebeur daar iets spesiaal in ons hart en in ons lewe. En dan kan ons in die wêreld ingaan met hierdie boodskap, dat sy genade regtig genoeg is vir ons almal. Amen. Here, dankie dat u vir Petrus ontmoet het daar waar hy was en dat dit ook waar is vir ons. Here, dankie dat u vir Petrus gewys het wie u is en dat u dit ook nog steeds elke dag vir ons doen. Here, dankie dat u vir Petrus verander sodat hy nie kon dink oor u en oor die mense rondom hom. En dankie dat u dit ook met ons doen. Mag u ons ook verander vir ander mense. Amen. Laat hier die vrede deur my vloei. Waar haat is, laat ek daar die liefde bring. Ek in pijn en smart vertroostend wees, en kracht gee deur geloof in die oeheer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander oor as myself te ag, ja, om lief te heen, ander bo myself. En om eerder te gee as te verwaag. Laat hier die vrede deur my vloog. En laat ek opgee waar daar twyfel is. Ek wil die lig in duisternis laat skyn. Laat ware vreugde altyd uit my straal. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander oor as myself te aag. Ja, om lief te hê, ander bo myself, en ook eerder te gee as te verwaag. Deur my vloog, leer my om ook soos u te kan vergeef, maak my bereid om aan my
myself te stel, dat ander jy al meer in my kan sê. Ek is honger en ek dors na die hoeer. Hy maak ons bly gaan en roep my op my naam.